Dirk, nou, julle is boere daar van die Karoo wereld af. Nou, dit is normaalweg bok en skaap wereld, maar ons sien 'n toename in beesboerdery daar in die Karoo. Hoekom is dit so? Ja, Gerrit, ek dink jy is heeltemal reg met jou waarneming. En ek dink daar's 'n paar faktore. Onder andere die grootste faktore is seker predasie, waar jou rooi jakkals en jou rooi kat het maar baie meer ingekom die laaste ruk. Diefstal is 'n sekere faktor. Wat voorheen was, jare was diefstal maar net hier rondom die dorpsgebiede en die potslag, maar die is daar, as ons allemaal weet, redelijk syndikate wat inkom met getalle gewys. So ja, dat is een groot factor. En dan jou inzetkosten van boerderij het oor die algemeen baie skerp toegeneem. En mens kan nogal met beestboerderij bietjie wegkom met minder inzette, minder arbeid. Wat ons persoonlijk baie na die beestkant toe getrek het, is die positieve effect wat een beestboerderij of een beest op jou veld herstel het en om jou veld benutting teenoor een klein veeras. Jou beeste weet vreet baie minder selectief en is beter vir jou veld. So ja, dis maar die, wat ek vandag denk, die vier groot redes. Nou, julle is Bonsmara boere. Kan jy vir ons vertel, hoe lyk die ideale Bonsmara koei vir die Karoo? Ek denk persoonlik is konsistensie of die vermoë van een paar dieren in een trop om een beter conditie te handhaaf as hulle klasmaats. Want die Karoo het nie mielieresten nie, hulle het zwaar winters, hulle het hulle periodieke droogtes, hulle reën is baie wisselvallig. So ek glo konsistensie, wat die mense noem het aanpasbaarheid, is een baie belangrike faktor en wat ons baie actief en sterk selekteer voor. En jy het een paar geleedhede om daarvoor te selekteer. Ek denk die ideale tyd is, aan jou vroulike kant, is van 12 maande ouderdom af deur tot en met die vers haar eerste kalf gebore het. Na om te veel te kritiseer of 'n koei te penaliseer as sy eers produseer, is dit 'n bietjie gevaarliker tyd, want elke koei se produksie is nie selfde nie. Maar ons verkies daar om dan in daai 12 maande tot met haar eerste kalwing om die maderdiere wat nie so goeie konstitusie het nie in dieselfde trop dan uit te selekteer en aan te gaan met die diere met die beter kondisie. Nou, die Karoo is eintlik al bekend as tamelik 'n harde wêreld ook, nee. Wat is van die unieke uitdagings wat julle as beesboere daarso kry? Ja, nee, dit is definitief so. Ek meen, ons het nie, so ek genoem het, ons het nie oesreste nie, ons het nie hooi nie. So, winters is ons uitdaging en dan het ons ook werklik 'n kort groei seisoen. Party jare kom jou reënval eers in Desember. Nou, Karooveld Bonsmara's se produksieveiling is eersdaags. Kan jy ons bietjie meer daarvan vertel? Ja, ons het baie bevoorreg om dan vir vleissentraal al vir die hele paar jaar aan boord te hê. Ons en Mario Kreer en besonder in sy hele span van vleissentraal lewer uitstekende diens. En so 'n veiling is 'n veiling saam met Karooveld Bonsmara's en vleissentraal is 'n vennootskap met jou kliëntebasis wat dan nou natuurlik seker die heel belangrikste item op 'n veiling is. Maar ons is baie gelukkig met vleissentraal se diens en dit is nou die 13 September is dit al ons 11de produksieveiling. As jy vir my 4, 5, 10 jaar, 20 jaar terug gesê het, ons sal kan 30 bulle in die Karoo verkoop, het ek, ja, seker maar net gelag, maar dit is werklik die geval. Ons het 'n veiling met 38 bulle op en dan omtrent 100 vroulike diere. Fantasties, Dirk, baie dankie, baie sterkte met die veiling.